Was vir ons 'n toevlug van geslag tot geslag, voordat die berge gebore was en U die aarde en die wêreld voortgebring het, ja, van ewigheid tot ewigheid is U God. U laat die mens terugkeer tot stof en sê, keer terug o mensekinders, want 1000 jaar is in U oë soos die dag van gister as dit verby skiet, en soos 'n nagwaak weggespoel het hulle word in slaap in die môre, is hulle soos die gras wat weer uitspruit, in die môre bloei dit en spruit weer uit, in die aand sny mens dit af en dit verdor. Want ons vergaan deur U toorn en deur die grimmigheid word ons verskrik. U stel ons ongeregtighede voor U, ons verborge sondes in die lig van U aangesig, want al ons dae gaan verby. Deur U grimmigheid en ons bring ons jare deur soos gedagte, die dae van ons jare, daarin is 70 jaar of, as ons baie sterk is, 80 jaar, en die uitnemendste daarvan is moeite en verdriet, want gou gaan dit verby en ons vlieg daarheen. Wie ken die sterkte van die toorn en die grimmigheid, ooreenkomstig die vrees wat aan U verskuldig is? Leer ons om ons dae te tel, sodat ons 'n wyse hart mag bekom. Keer terug, Here, tot hoe lank, en ontferm U oor die knegte, versadig ons in die môre met U goedertierenheid, sodat ons kan jubel en bly wees in al ons dae. Maak ons bly na die dae waarin U ons verdruk het, en na die jare, en na die jare waarin ons onheil gesien het. Laat die werk vir die knegte sigbaar word en die heerlikheid oor hulle kinders, en laat die lieflikheid van die Here, onse God, oor ons wees, en bevestig die werk van ons hande oor ons. Ja, die werk van ons hande bevestig.